Spesifiek in Suid-Afrika. Want die geleentheid kan die feit dat jy in Poverty Street bly, in gebrek leef en elke dag sukkel van dag tot dag om brood op die tafel te sit, elke dag al is jy ook in 'n werk, sukkel om by die werk uit te kom. Want soms is ons in 'n werk. Ek het ook gewerk. Ons leef van betaaldag tot betaaldag. By die 5de, by die 10de van die maand het ons nie 'n sent oor nie. En hoekom is dit so? Want inflasie druk ons. Want dinge raak duurder. Absoluut, dit raak duurder. Want die lewe wil geleef wees. Ons moet brood op die tafel sit. Ons moet eet. Ons moet iets oor ons lywe aan het. Al is dit nie die duurste nie, maar die basiese benodigdhede en die basiese dinge wat ons van kort kom, het ons tog nodig. Dit is nie 'n luxury nie, dis nie 'n luksheid nie, dit is deel van